Maar dan gaan Chloe, ik moet drangen met aan Chloe praten. Mijn hart is zo zeer, ik weet dus niet waar ik toe om te gaan om met dat oor dat te praten. Laat mij, kom sit hier als jy met my praat. Sit en gesels aan my. Laat ek luister waaroor wat jy gesels. En Chloe, ik het moest nog een kwestie. Die oukie van mij. Ons zijn nu al 2 kinderen samen. Elke naweek is gaat hij uit. En dan praat ik nog voor zijn vrienden was. En dan ben je of zo. Ik geef me zo net om. Boom. Alle zei, alle was heel naweekje bij hem. En ik vermoed. Hij is bezig met verkeerde dingen. Hij is bezig met de andere vrouw. Ik ga dit kan vat als het iets van dit is waar, wat mijn vermoeden waar is. Ik kan niet die. Ik wil net, ik zoek net een raad. Alsjeblieft toch, aan Chloe. Weet je James, wat maakt jy met sulke klogoede? Die maandagmorgen as jy moet werk toe gaan. Net weet jy wat met jy doen? Jy maak hom 'n bietjie tee. Jy gooi jou suiker in, met jou teesakkie, en jy kook hy ketel. En as hy ketel maak koef, en hy slaat af, die vat hy pentie. Hy wat 2 dae laas gewas is met die stuk in die reep. Jy vat hom, en jy sit hy kookwater oor die tee. Al hy sous wat daar oorbly, hulle gaan daar ingaan. Ek beloof jou, kind, hy sal jou nooit weer verlaat nie. Vat net my raad koop toe. Dis wat ek jou sê. Ik denk ik kan dat doen. Jy moet dit doen. Dis 'n goeie raad wat ek jou gee. Want ek het ondervinding by die goeters.